Hallo, Suster Tina, hoe gaan dit? Hi, Monte. Ek weet nou nie of u kan sien nie, maar ek is nogal baie nervous. Ek is self 'n bietjie nervous. Baie, baie excited ook. Is lekker om vir jou uiteindelik na die paar dae wat ons nog gegaan het, 2 dae net, ons gesels het. Ek wil uiteindelik vir u kan ontmoet. Uiteindelik in lewende lywe. Nee, ek is bietjie nervous, want my man, ek het mos met jou gesê, my man is 3 maande terug oorlede. En ek was, ja, seker nou nog toe ek 16 was laas op tyd. Jo, 16. Nee, ek was nog nie eens gebore uit nie. Ek dink hy was 3 jaar voor my geboorte. Ek het nou die dag so excited geraak. Ek het skoon in die bid hier getuig van jou. Is dit? Ja. Hoop jy hulle het 'n probleem gehad nie. Nee, ek is okay. Sê die familie, sê die kerkmense ook dat. Want ek is nog 'n bietjie jonger as suster. Ek weet nie, is dit nie mense nie wat ons ken nie. Want die kerkmense is nie baie happy met my nie. Hulle is nie happy met my nie. Maar ek is gelukkig, ek wil gelukkig wees. Ek ken my man. Ons is uit mekaar uit. Het niks, die dood het ons geskei. Ek moenie nervous wees nie. Dis rustig. Dis net ek, ons het nog so 2, 3 dae gechat al. So, dis net rustig, is dieselfde soos ons gechat.